Goeiemôre en weer eens baie welkom saam met ons by ons oggendoordenking tyd. Dit is Vrydag, is goeie Vrydag. Ons het net nou ons eredienste en ek gaan met jou praat oor iets van die 3D Paasfees, iets van kyk na al die angles na Paasfees. Nie net ons tradisionele angle hoe ons na Paasfees kyk en na die kruisiging kyk nie. Bietjie ander angles vandag. So luister net nou na ons eredienste saam met ons. Vanoggend se skrif by ons oordenking is Johannes 19:30. Dit sê: "Toe Jesus die suurwyn proe, het hy gesê: Dit is nou afgehandel. Toe het hy sy kop vooroor laat val en sy asem uitgeblaas." Hierdie woord, dit is volbring of it is finished, dit is klaar. Die Grieks tetelehasi is een van ons pastore, herders, se gunsteling woord. François sal soveel keer in sy berading en sy kursusse en alles wat hy aanbied, sal hy vir jou hierdie woord sê. Dit is volbring. It is finished. En dit is 'n man, dis 'n groot woord, dis 'n complete woord van nou is redding bewerkstellig vir mense. Nou is daar verlossing van sonde. Nou skryf ons 'n ander storie. Nou begin nuwe lewe. It is finished, it is done, it is paid for. Daar is nie meer 'n rekening nie. It is done, finaal, afgehandel, klaar. Mens, ek wil vir jou vra, vandag is 'n geestelike verandering dag in jou lewe. Wat ek daardeur bedoel is, as jy die kruis vat vandag en Jesus en sy lewe en sy sterwe en sy opstanding Sondag en sy hele lewe, 40 dae koninkryk, hemelvaart, Pinkster, as jy sy storie, sy lewe vat, dan kan jy terugkyk oor jou lewe, jou foute, jou seer, jou pyn, jou teleurstellings en alles, en jy kan sê, it is finished. Prys is betaal. Dit is klaar. Jy kan alle pyn daaronder sit. Jy kan alle uitdagings, alle vrae, alle twyfel, jy kan alles onder die woorde sit. It is finished. Hy het betaal. The battle is over. En jy sê, maar Andries, ek het stoei en stry. Dis net ons vlees. Dis ons onkunde, dis ons ongeloof, dis ons aardse emosies en oorloë waardeur ons gaan. In die gees is ek en jy meer as oorwinnaar. In die gees is die battle klaar. Ons name is geskryf in die boek van die lewe. Ons sit in hemelse plekke. Ons het gesag en autoriteit. It is finished. Ek en jy is oorwinnaars in Christus. Ons het 'n ewige tuiste in die hemel vir altyd by God. Dalk gaan jy deur pyn. Daar's 'n slotdatum, 'n vervaldatum vir pyn. Daar's 'n vervaldatum vir siekte. Daar's 'n vervaldatum vir krisisse. Want Jesus sê, it is finished. Daar's 'n vervaldatum. Dit maak klaar. Dit bly nie vir ewig nie. Jy sal hierdeur kom en jy sal aan die ander kant uitkom in oorwinning saam met Christus. Kom ek bid dit vandag vir jou op Goeie Vrydag. Hemelse Vader, hierdie woorde is groter as wat 'n oggendoordenking toelaat om daaroor te praat, Here. It is finished. The battle is over. Here, mag ons in hierdie oorwinning leef. Tetelasi. Mag ons altyd elke dag daarin leef en daarin staan. En ek weet die duiwel val aan en emosies en versoekings en die stryd en die oorloë en alles hier om ons sê vir ons nee, ons moet beklei, is 'n fight, is 'n oorlog. Here, mag ons in hierdie posisie leef. It is finished. Ek is saam met Christus meer as 'n oorwinnaar. Dankie daarvoor, Here. Here, herinner ons hieraan. Dankie vir vandag, die res van hierdie dag. Die kerkdienste oral waar ons bymekaar kom, word verheerlik. Laat mense besef, Jesus Christus is die weg, die waarheid en die lewe. En die battle is gewen, my sonde is vergewe. It is finished. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie liewe vriende, sien jou net nou in die dienste. Die Here seën jou. Trots geborg deur Evergreen Turf.